Die selfsugtige reus. Elke middag na skool speel die kinders in die groot pragtige tuin van 'n enorme verlate kasteel. Hulle rol in die lang sagte gras, speel wegkruipertjie in die bosse en klim in bome waar voëls soet sing. Die kinders is baie gelukkig. Eenmiddag, toe hulle weer wegkruipertjie speel, bulder 'n geweldige stem. Wat maak julle in my tuin? Vreesbevange loer die kinders uit. Voor hulle staan 'n baie kwaai reus. Hy het eintlik huis toe gekom nadat hy 7 jaar by 'n vriend, 'n ander reus, in Cornwallis gewoon het. Ek het rus en vrede in my kasteel kom soek. Bulder hy. Ek wil nie 'n klomp joelende en skreeuwende kinders hier hê nie. Gee dadelik pad en bly weg. Die kinders laat vat so vinnig as hulle bene kan dra. Hierdie tuin behoort aan my en aan my alleen, mompel die reus. Ek sal seker maak dat niemand anders dit gebruik nie. En hy laat 'n hoë muur om die tuin bou, met skerp ysterspitse bo-op. In die muur is 'n groot ysterhek, en op die hek is 'n kennisgewing wat lui: bly weg, oortreders sal vervolg word. Elke dag steek die kinders al neuse deur die tralies van die hek en kyk verlangend na die tuin. Dan dwaal hulle bedroef weg om op die harde, stowwerige pad te gaan speel. Die somer gaan verby en die winter kom. Sneeu lê dik op die grond en die bome is silwer van die ryp. Die noordewind huil om die reuse kasteel en haal klettert in die ruite. Ek wens die lente wel weer kom, sug die reus en skuif nader aan die vuur in sy kachel. Eindelik kom die lente. Die sneeu en die ryp verdwyn en die blomme stoot hul koppies deur die grond. Die bloeisels aan die bome gaan oop en die voëls sing vrolik, oral behalwe in die reus se tuin. Daar gier die sneeu, die ryp en die noordewind nog deur die kaal takke van die bome. Die lente het geweier om na die tuin te kom, roep hulle. Nou het ons 'n plek waar ons vir ewig kan bly. Een oggend lê die reus in die bed wakker. Hy voel baie jammer vir homself. Skielik hoor hy 'n luister sing. Hy stap vinnig na die venster om na die voël te kyk. Toe glunder hy van plesier. Die sneeu en ryp is weg en elke boom is vol bloeisels. En elke boom sal daar ook een van die kinders wat die reus tevore weggejaag het. Hulle het deur 'n gat in die muur gekruip en die lente het agterna gekom. Net een kind staan nog op die grond. Hy huil bitterlik omdat hy te klein is om selfs die laagste tak van die kleinste boom te bereik. Die reus kry hom jammer. Hoe selfsugtig was ek nie, dink hy. Nou kan ek sien waarom die lente nie na my tuin wou kom nie. Ek sal die mure platslaan en die tuin in 'n speelgrond vir kinders verander. Maar eers sal ek daar die arme seentjie bo in die boom sit. Die reus stap buitentoe, maar toe die kinders hom sien, is hulle so bang dat hulle weer weghardloop. Net die seentjie, wie sy oë so vol trane is dat hy die reus nie kan sien nie, bly waar hy is. Terwyl die winter na die tuin terugkeer, tel die reus die seentjie teer op. Moenie huil nie, sê hy saggies, en sit die seun bo in die naaste boom. Onmiddellik bars die boom se bloeisels uit, en die seentjie omhels die reus en soen hom. Toe die kinders sien hoe die reus verander het, kruip hulle almal weer deur die gat in die muur, en die lente kom agterna. Die reus lag vrolik en speel saam met hulle. Met 'n groot hamer slaan hy die muur om die tuin plat. Dit is aand voor hy besef dat hy lanklaas die klein seentjie gesien het. Waar is julle vriendjie? Vra hy angstig. Maar die kinders weet nie.
Elke dag na skool kom die kinders in die reus 'n pragtige tuin speel. Elke dag vra die reus dieselfde vraag. Het die seentjie vandag saamgekom? Elke dag kry dieselfde antwoord. Ons weet nie waar hy is nie. Ons het hom net eenmaal gesien, en dit was toe die muur plat geslaan het. Die reus voel diep bedroef, want hy het die seentjie baie lief. Net die kinders se spel laat hom weer gelukkig voel. Die jare snel verby, en die reus word oud en swak. Weldra kan hy nie meer so lekker met die kinders speel nie. Toe hy een winteroggend by sy slaapkamervenster sit, sien hy skielik die mooiste boom wat hy nog ooit aanskou het in die hoek van die tuin. Die boom se groot takke is vol fyn wit bloeisels en silwervrugte. En onder die boom staan die seentjie. Hy het uiteindelik teruggekom, dink die reus vrolik. Hy vergiet van sy wankele bene, haas hom by die trappe af en stap vinnig tot by die seun. Maar toe hy nader kom, word sy gesig rooi van woede. Wie het jou seer gemaak? Roep hy uit. Waarom is daar die merke van spykers op jou hande en voete? Ek is wel oud en swak, maar ek sal die mense wat dit aan jou gedoen het doodmaak. Die seentjie glimlag teer en sê, Sst, moet nie bang wees nie. Kom saam met my. Wie is jy? Fluister die reus en val op sy knieë. Lang gelede het jy my in jou tuin laat speel, antwoord die kind. Nou wil ek hê jy moet in myne kom speel. Hulle noem dit die paradys. Toe die kinders daardie middag na die tuin kom om in die sneeu te speel, vind hulle die reus dood onder 'n boom. Hy lê baie vreedsaam daar, en hy is vol wit bloeisels.